Goeiedag, liewe maatjies. Hier volg oupa Karel se voorlesings uit ons eie kleuterbybel om die goeie nuus van Jesus aan julle te vertel. Lekker luister. Verhaal nommer 22. God maak 'n pad deur die see. Die Israeliete trek ver. Hulle stap en stap en stap. Die pa stap, die ma stap en die kinders stap. Toe kom hulle by 'n see. God sê, julle moet nou eers 'n bietjie hier rus. Die kinders wil in die water gaan speel, maar die mammie sê, julle kan nie, die water is baie, baie diep. Skielik hoor hulle geluid, hulle luister. Die kinders hardloop almal na hulle mammies toe. Wat kan dit wees? Dit is mense wat aankom. Soldate en waans en perde. Dat die stof so staan. Die koning van Egipte het hulle gestuur. Hulle moet die Israeliete kom vang. Nou is die Israeliete baie bang. Wat moet hulle maak? Agter hulle is die soldate en voor hulle daar lê die diep see. Maar Moses sê, moenie bang wees nie. God gaan 'n wonderlike ding doen. Hy sal ons help. En God help hulle. Hy sê vir Moses, steek jou hand uit oor die see. Toe steek Moses sy hand uit oor die see en skielik kom daar 'n sterk wind op. God het die wind gestuur. Dit waai so sterk, dit waai sommer 'n pad oop deur die see. Toe kan die Israeliete deurstap. Hulle voete word nie eens nat nie. Toe die soldate dit sien, dink hulle, nou gaan ons ook met ons waans en perde deur die see jaag. Maar net toe hulle in die see kom, sê die Here weer vir Moses, steek jou hand uit oor die see. Moses doen dit. Toe stroom al die water weer terug en al die soldate verdrink in die see. Maar God het sy volk, die Israeliete, bewaar. Hy het vir hulle 'n pad deur die see gemaak. Ons vind hierdie in Eksodus hoofstuk 14 en die gebed. Dankie Here dat U almagtig is en alles kan doen. Dankie dat U 'n pad deur die see gemaak het om die mense te help wat U liefhet. Amen. Totsiens, liewe kinders. Kom luister gerus gou weer na die volgende verhaal. Onthou altyd, Jesus het jou baie lief.